Dit was so snaaks. Nee. Rose, hoe gaan dit met jou? Ek is amptelik een byswaai weg van 'n kyk net drama. Ag vriendin, as daai kyk net drama my insluit wat in my spen sit en weer 'n halfgeëte twinkie eet, is ek die hoofrol. Weer in jou spens gehuil? Ai, Die snacks roep my, want my hormone gaan alweer aan soos 'n sirkus. Hard, altyd laat en besig. Julle, dis omdat julle nie na julle endokriene stelsel kyk nie. Ek doen saadsiklusse, infrarooi sauna en ek skree elke oggend vir my emosies bevestigings. Maar ek skree hulle terug. Nog nie, maar ek cope. Intussen kry ek krampe wat bestuur moet word. Deur die nasionale rampseenheid. Ek voel dieselfde. En intussen voel ek in my linkerkantste bors is daar iets besig om te kweek. Het jou. Nee. Dames, hierdie is heeltemal te veel chaos. Ons het nie nog chaos nodig nie. Ons het balans en harmonie, jy weet. En vrede, soos 'n dansklas, maar vir jou hormone. Jou hormone. Vriendin, dans vir jou hormone. Wat beteken dit nou weer? Hoorie, wag. Ek dans. Ek het dit. Hierdie. Kyk. Julle, hierdie is kos vir jou endokriene stelsel. Dit is 'n balanseerder, dit het nie neeweffekte nie. Dit maak balans, man. Dit is soos 'n spa-dag, maar net vir ons binnegoed. Kyk, Laat ek maar 'n bietjie kyk. Ja, kyk wat sê dit. Spreek. Ek sê jou lees bietjie daar. Jy is mos so geleerd. Ja, asseblief kyk net vir ons wat alles daarin is. Saam my oefen, dit is so lekker, koud so Ek lê sommer nou. Hier's geen chemiese produkte in nie. Alles natuurlik. Nee, dit lyk legit. Kyk jy ook 'n bietjie asseblief. Wild yam. Dis die Demi-Lee vir hormonale balans. Ek sê jou. Hoorie. Ek's in as dit my gaan help om nie my man met 'n slipper te gooi elke keer as hy te hard kou nie. Nee, vriend. Jy sit die pot mis. Niks gaan help vir dit nie. Maar jy gaan bietjie meer in beheer wees en jy gaan soveel beter voel. Daar gaan jou gemoedstoestand gaan sommer net lekker wees, man. En weet jy, daai tyd van die maand is 'n breeze. So in plaas van om in elke maand in 'n weerwolf te verander, kan ek net chill. Ja, ek sê so, ek wil dit ook probeer. Chill. Proef. Hoeveel vat mens? 1-3 keer 'n dag. Maar moeilike Kan ek dae nou twee vat, vriendin? vat jy dubbel. Okay. Hulle sê dis veilig. Vat dubbel. Geen neeweffekte nie. Hierdie proses botaniese oorwinning. Ek sê jou. Een dosis en ons is basies 'n jazzkwartet. Okay, julle. Voor ons nou te lekker sing, ek's in. Kyk, as dit my hormone gaan balanseer, kan ek moontlik my huwelik red en my spens. Dames, Dis 'n victory. op oorwinning, op balans, op vrede, Op plus. Yes. Hoorie, ek moet my man gaan vertel. Hoorie, ek moet ook nou gaan. Dank. Ek sien julle maar vriendin, dankie vir hoor. Is hierdie dankie. ons sinne? Ja, vat julle moet uittoets. Dis die beste manier. I feel happy, oh so happy. I feel happy like a chappy and proud.